toegang tot die daaglikse oordeenkings. Goeiemôre julle, dis vir my baie lekker om vandag weer saam met julle te kan kuier. Ek wil hoor, dalk is dit anderster hier is in die Kaap, is daar iemand hier wat nog nooit 'n leuen vertel het nie? Kan jy asseblief vir ons jou hand opsteek? So geliefdes, ek wil hê jy moet ook dophou dat selfs die leraars van hierdie gemeente se hande gaan nie op nie. Die ligkrans is besig om vinnig te verdof. Die kans is baie goed dat jy 1 uit elke 5 interaksies 'n leuen vertel. Die kans is baie goed as jy 'n vreemdeling ontmoet, dat jy binne 10 minute 3 leuens vertel. Hulle reken dat mans jok 8 keer meer as vrouens. Dis verskriklik. En julle weet hoe baie praat vrouens. Hulle reken ekstroverte jok meer as introverte. Kyk, daar word verskriklik baie navorsing gedoen wat ons probeer verstaan, wat is dit in die mens? Wat eintlik vir jou 'n die behoefte gee en 'n soeke na die waarheid, omdat jy sien hoe dinge werklik is in hierdie wêreld en dan ook in jou eie lewe. Oud regter Johan van der Westhuizen het nou onlangs 'n boekie vrygestel, 'n gelieg saam met die gebid, wat hy net die stories in Suid-Afrika vertel. Hoe is dit moontlik dat iemand met sy hand op die Bybel staan? So help my God. En jy luister na 2 kante van die waarheid. Die duiwel word genoem die vader van alle leuens. Nie die vader van materialisme of die vader van seks of van mag nie, van leuens. Dit impliseer, as hy vader genoem word, dat daar gedurig deur geboortes plaasvind in ons, wat nie eerbaar met die waarheid omgaan nie. En wat dit verskriklik moeilik maak, is hy word nou nog genoem, hy verander hom soos 'n engel van die lig. So as jy iets vervals, dan vat jy die ware. Dis wat dit so moeilik maak. 'n Swart leuen is maklik. Nee, ek bedoel, dit is net die teenoorgestelde van die waarheid. As jy jou klein pasgebore babietjie in 'n pram bring en die babietjie is nie so mooi as wat jy dink nie, en ek sê dis 'n ongelooflike mooi kind hierdie. Dis net 'n blaatante leuen. Dis swart en is maklik. Maar dan begin jy op 'n skaal te gaan. En kyk, ons het die woord wit leuens wat ons baie help. Intussen die swart en tussen die wit is daar enorme skakerings, veral van grys. So ek kan dit net sag maak. Ek kan net sê, die kind het 'n ongelooflike interessante gesig hê. It's amazing. Of, as jy nog 'n skakering verder wil gaan, dan los jy net goed uit. Soos jy kan net kyk na die kind en sê, ek het nie woorde nie. Of ek moet toilet toe gaan. En as jy nog verder wil gaan en jy kom by die wit, dis wanneer jy elemente van die waarheid insit. Jy weet jy hoe verander hulle as hulle groot word. En jy noem dinge so. Kyk, my ouma, as ons gejok het sy ons gewas, ons moes seep eet. En ons het 2 soorte seep daai tyd gekry, Sunlight, daai groen is, en Lifebuoy, die rooi is. Paulus se raad, dit gaan nie help nie. Hy het heeltemal ander raad. En David Benner sê dit ongelooflik mooi. Hy sê, it's not so much that we tell lies, as that we live lies. So die vraag wat ons miskien moet vra is, maar waarom vertel ons leuens? Wat is dit wat ons ten diepste dryf om 'n leuen te vertel?
Daar's 'n ou met die naam van Henry Overlander, hy was seker die grootste bedrieger, jy kan hom kaars kry as jy Google. Maar wat ons weet van die ou is, hy het eendag gesê, die goue reël waarmee ek leef is, jy moet net uitvind, wat is iemand se honger? Waarvoor is hy honger? Dan sal jy enige iets by hom kan kry. Vind net dit uit. Of 'n ander manier om te sê, wat begeer jy die hele tyd? Waaroor is jy passionate? Wat wil jy hê in hierdie lewe? Wat dryf jou? Waarvoor is jy honger? Nou dis interessant, kyk, ons almal wil mooier wees, ons almal wil slimmer wees, ons almal wil ryker wees, ons almal wil veiliger wees. As ons eerlik is, daar's 'n legio goed wat binne ons dryf. Paulus het 'n verskriklike mooi woord hiervoor. Hy sê die ou mens moet julle aflê wat deur die begeerlikhede van die verleiding ten gronde gaan. Wat hy herken in elke mens is dat ek en jy het 'n gedeelte wat hy noem die ou mens of die valself, nie omdat hy sleg is, maar net daai lewe bestaan nie, is hierdie drome, dis hierdie wense, dis hierdie goed. En hy begeer, hy's honger. Hy moet seker goed kry in sy lewe. Weet jy wat is leuens? Dis hoe ons die gaping tussen wie ons werklik is en die goed waarvoor ons so honger is in hierdie lewe, doen ons daai gaping kleiner maak in ons lewe. En dit sal altyd terugkom na 3 basiese goed waarmee Jesus ook versoek was: sekuriteit, aanvaarding en mag. Dis die grootste honger. En toevallig moet jy dit hê om heel te wees en 'n mens te wees en gesond te kan wees. En baie van hierdie goed vorm in ons, is deel van ons lewe. So sekuriteit. Ek praat nie net van die jok op jou aansoek van 'n lening dat jy 'n groter huis kan koop oor jou inkomste. Ek praat nie van dit wat dalk vir jou sekuriteit kan gee. As 'n kind jonk word, die basiese behoefte is hy wil autonoom word. Hulle reken dat klein kindertjies glo dat hulle paas kan nie jok nie, hulle glo dat hulle paas is onsterflik en dan word hulle paas getoets. En hulle sal alleen vertel om te kyk of dit so is. Dit is bekend dat adolessente wil hulle onafhanklikheid vestig. Hulle vertel ek wil veilig voel in myself, so wie is ek? Dink net ons behoefte aan aanvaarding. Ek bedoel, as ek dit dalk moet sê, dan gaan hulle nie van my hou nie. Of wat gaan hulle van my dink as ek dit sê? So ek los 'n gedeelte uit, of ek maak dit sag, of ek meng dit met elemente van die waarheid in. Oud-regter Johan van der Westhuizen, hy skryf een van die groot redes hoekom Christene so lieg, is die voorspoedsleer. Dat ons preek Jesus so, dat alles moet met jou fantasties gaan, en jy's perfek, en weet jy wat, jou dogma ook, jy glo so reg, jy's in die ware kerk, daar bestaan nie so iets nie. En dan begin ons perfekte lewens te simuleer, wat glad nie eers bestaan nie. En dan moet ons begin voorgee. Ons moet oordryf, ons moet vergroot, want ek is perfek. Kyk, in mans, nee, het 'n probleem. Kyk, laat hulle vir jou Ami stories vertel. Broer, jy moet alles deel deur 2. Laat hulle vir jou vertel van hulle sport. Deel deur 2. Hoekom? Ons manlikheid. Dis 'n behoefte om dit net op 'n manier te wys. Ek wil aanvaar word. Selfs 'n babietjie huil om aandag te kry. Nou as hy so weg kan vergeet hy het gehuil. Ons is gewoon.
ek staan hier so en ek vra vir aanvaarding. Dis vanoggend een van die grootste goed wat my dryf. En dan mag, vertel 'n leuen, weet jy hoeveel mag gee leen jou, veral as jy wegkom daarmee. Hulle reken dat Hitler het later geglo, ek is onsterflik. Die mag wat hy gehad het met die leuens wat hy vertel het. En dan vra ek net, hoe moeilik is dit vandag? In 'n digitale wêreld, waarin ons mekaar se identiteite kan steel, waar almal rockstars is, want ons edit, ons post die mooiste foto's, en al die mooi geselsies en goedjies wat ons sê. Ek kan verstaan dat mense vandag sê, we live in a post-truth society. En wat doen dit aan ons? Ons het daarom Pinocchio, wat ons kan herinner, jou neus word verskriklik groot. En kyk, as jy een liegstorie vertel, moet jy opcover. So dis soos 'n boomerang, as jy vir hom gooi, hy tel momentum op, en hy kom groter na jou toe terug, en hy slaan vir jou. Hulle sê in restaurante, as jy ou nou kom vra, is hierdie kos lekker, 83% mense jok en sê, ja, dit is alright, maar is nie lekker nie. En dan het hulle nou uitgevind, dat die mense wat gejok het, voel skuldig oor het hulle jok, dan tip hulle meer. Weet jy hoe duur is dit om te lieg? Weet jy wat kan jy spaar? Net om eerlik te wees. Weet jy wat is die effek van leuens net fisiologies? Kyk, met MRI-scans vandag kan ons weet wat in jou brein gaan. Ons kan vir jou sê, dink aan dit, dan kan ons sien waar dit is. Ons weet waar jy lieg, kan dit sien. En ek dink in die toekoms gaan ons iets anders hê as net 'n polygraafmasjien wat met hitte jou kan uitvang as jy lieg. Ek dink, is net waarna toe die wêreld beweeg, maar die punt wat ek wil maak is, dat dit dit is sensasioneel, dis goed wat in my liggaam gebeur, jou brein skei kortisol af, daar word bane gevestig fisiologies, dat ek later nie, dis hoe ek fisies gewire word. Weet jy wat gebeur? Daar kom 'n totale dissonansie tussen jou liggaam en jou innerlike wêreld. Daar kom 'n ou mens, en dan nie een wat God gemaak het, wat so ver, en die ou mens sal wys in jou liggaam, fisiologies. Google bietjie, hoe vang hulle jou uit as jy lieg? Gaan kyk jy goed oor Bill Clinton, toe hy gelieg het. Jy sien, as hy sê ja, dan sê so ja. Is nie reg nie, dit moet so wees, as jy ja sê. So, dit vorm ons. En as jy Paulus se gedagtegang sien hier, is dis 'n radikale ingryping van God in 'n volk van Christus, wat ons ten diepste binne buitekant verander. Nou, waar begin ons? In die eerste plek, ek dink ons moet die behoefte en die nood wat ons aan waarheid in ons eie lewe het, ons moet dit sien. Ons moet. Hy begin, dan sê hy, lê die leuen af. Ek neem aan, as hy gesê, neem die leuen af, het ek dit ergens opgeneem. As ek nie weet hoe lyk dit, as ek nie weet waar dit is, gaan ek nie weet hoe om dit af te sit nie, of af te lê nie. So, wat 'n bewustheid het ek van my eie lewe? Dis interessant dat hierdie gedeelte, sal jy sien hoe prominent vergifnis staan. En nie net vergifnis teenoor ander nie, maar ook vergifnis teenoor myself. Kyk, die sonde teen die Heilige Gees is nie 'n sekere uitspraak van hoe jy die woord God gebruik, hoe baie van ons dink nie.
sonde teen die Heilige Gees wat nie vergewe kan word, is wanneer ek so naby aan die leuen lewe, dat ek nie meer my eie behoefte aan vergifnis en my eie gebrokenheid kan sien nie. En is hartseer, dat baie mense is daar. Dit noem jy selfregverdiging. Johannes skryf hy vir Christen en dan sê hy, enige iemand wat sê dat hy nie sonde het, nie lieg en die waarheid is nie in hom nie. So hoe lê ek dit af deur bewus te word van hoe dit in my is en werk? Martin Luther het hierdie great woorde gesê, hy sê, as jy sonde doen, sondig dapper. Sin bravely. En wat hy daarby bedoel het is, doen net wat jy wil. Wees net eerlik daaroor. En as jy eerlik is oor jou lewe, sal jy sien wat eerlikheid sal 'n lewe vir jou bring buite dit wat jou wegvat van God. So maklik soos dit. En hier is die groot probleem, dat leuens eindig altyd in bitterheid. Hy het geen ander pad wat hy kan loop nie. Want ek moet die hele tyd rasionaliseer, ek moet die hele tyd blameer, ek moet die hele tyd ontken, ek moet die hele tyd toemaak. En dit vat jou dieper en dieper. Wat jy eintlik doen is, jy draai teen jouself, teen wie jy werklik is, want jy is hoegenaamd nie so geskape. Hoekom draai jy teen jou natuur? En die een vertaling, vers 25 sê, when you lie to others, you end up lying to yourself. Tweede ding waaraan Paulus dink, hy dink dat dit is 'n manier van dink, en hy nooi jou uit om te dink, waaroor jy dink. En dan sê hy, julle gedagtes moet nuut word. Op 'n manier moet ek toelaat dat ek put uit 'n bron uit my wat nuwe gedagtes het. Nou wat is daai bron? Dis God. Dat God het ook 'n gedagtegang. God dink ook. Paulus sê, we have the mind of Christ and do hold the thoughts and feelings and purposes of his heart. Kolossense 3 skrywe oor hierdie gedeelte en hy behandel ook leuens, maar hy het presies dieselfde gedagtegang as wat Paulus in Efesiërs 4 het. Hy sê oor die dinge wat daar bo is, waar Christus is. Hy sê, want julle lewe is verborge saam met Christus in God. Om te dink, jou lewe is weggesteek. Wil jy dit nie gaan soek nie? Wil jy settle vir 'n ou mens in jou? Sê, wil jy nie na daai plek toe gaan, dit is weggesteek in die donker, stap in dit. Kyk, karakter is mos wat jy is in die donker. Ons het dit nie meer nie. Alles is lig. Ons word oorgestimuleer. Daar's hoegenaamd nie tyd om te kom of hoegenaamd te dink oor wat ek dink nie. Of ernstig te wees oor geloofsgewoontes wat my vat na die grootste ding wat ek in hierdie lewe kan ontwikkel. En dis om te luister en te kyk. Binnekant. Jy sien wat sê Habakuk? Hy sê, ek sal op my wagtoring gaan staan en ek sal kyk en speer om te sien hoe die Here met my praat. Dis mense wat ongelooflik ernstig is oor net wat dink ons? En hoe ontwikkel ek hierdie lewe? Waar's my hooffokus van my kop? Waar stop my brein altyd? Draai dit na die lewe wat weggesteek is in God. En laat daai gedagtegang in jou lewe gebore word. En dan die laaste ding, wat Paulus aan dink in hierdie gedeelte, as hy oor leuens praat, dan
en dit is so prakties, wat hy sê, hoorie, as jy wil jy nie die waarheid net praat nie, wil jy dit nie net sê nie, sê dit. Weet jy hoe kom God na waarheid toe? En weet jy hoe kom hy? Sê dit. Dan gebeur daar iets. In hierdie gedeelte, julle gedagtes moet nuut word. Hy sê en praat die waarheid met mekaar, want ons is mekaar se lede. Daar's hierdie ongelooflike mooi storie in Johannes 9 van 'n ou wat net besluit ek praat die waarheid. En dit was die blinde man. Hy kom na Jesus toe en ongelukkig was dit die Sabbat. Jesus vat modder, sit dit op sy oë, hy sê gaan was dit af. En hy word gesond. En nou is die hel los. Want Jesus het die Sabbat oortree. En die Fariseërs is kwaad en almal is kwaad en hulle wil uitvind, hoor hierso, maar wat gaan hier aan? En dan kom hulle na die dorp toe en sy bure, hulle vra, hoorie, waar is hy, ken julle hom? Die helfte sê ja, die ander helfte sê ons ken hom nie. En dan kom hulle na hom toe. Sê, hoorie, is jy gesond? Maar hy sê, verseker ek is gesond gemaak. Dan sê hulle, hoorie, so maar sê vir ons, wie is hierdie persoon wat jou gesond gemaak het? Dan sê hy's amazing. Hy's 'n profeet. Hy's 'n profeet. Dan sê hulle, maar waar is jou pa en jou ma? En dan kry hulle sy pa en sy ma, en dan vra hulle vir sy pa en sy ma, hoorie, soos hierdie hele kind, het hy gesien? Het jy gesien wat sê die pa en die ma? Hulle wil nie die waarheid vertel nie. Ons vertel net gedeeltes. Hulle sê, hoorie, so ons seun is oud genoeg, hy kan vir homself praat. En dan sê die Bybel, hulle was bang om uit die sinagoge verbann te word. Maar het jy gesien wat gebeur met hierdie ou? Hy's buite die geloof. Hy's nie 'n gelowige nie. En hy ervaar ten diepste heling en genesing in sy lewe. Daar's nie 'n ander pad na genesing toe nie. Daar is nie. En as hy in hierdie gedeelte sê, spreek die waarheid met mekaar, want ons is mekaar se lede. Dat iets gebeur met iemand anders wanneer jy gee hom die gawe van heelheid deur die waarheid te praat. So powerful dit is ongelooflik. Daar's geen krag in leuens nie, behalwe wanneer dit korporatief is en wanneer daar saam gestem word oor die leuen. Leuens besit geen inherente krag. Het lê in dit. In ons. En wat Paulus hier doen is, hy leer hulle eintlik weer die 8ste gebod. Jy moenie 'n valse getuie teen jou naaste inbring nie. Bly weg van skinder. Hoekom oordeel jy so vinnig? Hoekom skaad jy die vertroue deur dit wat jy sê? Ons heling, ons hele lewe lê in hoe ons omgang met mekaar. En ek dink dis die gawe, ons stel wat God ons mee uitnooi, om ten diepste my lewe, my hart te kan ontsluit en dit te kan praat. Ek het ook geen twyfel dat die rede hoekom God ook Vader genoem word, is die geboortes van waarheid wat in jou lewe kan kom. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, baie dankie vir die uitnodiging wat U vandag het vir elke een. Ja, om die waarheid te ag en om waarheid te soek, om die waarheid
binne ons raak te sien, om die waarheid binne ons te eer, wat U is, en om met waarheid met mekaar te praat. Waar ons almal die pyn en die ongelooflike seer ervaar het, van wat nie waarheid in ons lewe doen. Here, wil U nie net daar ook genees en heling bring, vergifnis bring, ons eie behoefte vanoggend laat sien aan vergifnis. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Liewe gemeente, baie dankie. Dit was vir my baie lekker om saam met julle te kuier. Wil julle uitnooi, as daar iemand is wat behoefte het aan gebed, dan kan jy na die klipkerkie toe gaan, of net om stil te word, kan jy tyd daar spandeer, en as jy lus is vir 'n lekker koppie koffie of tee, dan geniet dit saam hier buite. En dan wil ek julle net herinner aan die formasiereis. Van môre af is die oordeenkings op kyk net, sal ons hierdie preke vat en dan net langer stil staan, en weer oor van die punte gesels en ook hulpmiddels, om daaroor te bid en maniere te kry, hoe dit waaroor ons praat nader in ons eie lewe kan kom, geloofsgewoontes, om Jesus ook ten diepste te ervaar in ons vriendskap met hom. Baie dankie, mag julle 'n heerlike dag hê.